Hallo vir goeie môre. Groet die narkosse naam van Jesus Christus. Wat 'n voorreg môre. Lekker koel die son. Alhoewel die son skyn, is daar so 'n lekker koue briesie wat waai vanmôre. Die week het ver gevorder. Dit is donderdag môre. En in die week het daar soveel goed met u gebeur, met my gebeur. Deur dit alles kan ons vanmôre sê as ek my blydskap net in die Here kan behou. Ons kry soveel keer ontstellende nuus, ons kry soveel keer aanslae uit die omstandighede en al hierdie goed beroof ons van ons blydskap in die Here. En dit is net soos in die tyd van Nehemia wat hy kom en dan spesifiek praat Nehemia met die volk en nadat hy alles gedoen het, dan sê hy die volgende vers 11 en dit my hart net weer eens vanmôre op sosiale media. Alles gaan kyk, mense sit negatiewe plasings van die woord van die Here op. Dit gaan alles oor negativiteit, om mense uit te haal, om mense te blameer, om mense te veroordeel, om 'n vinger na mense te wys. Ag, die lys kan aangaan en aangaan, maar ek vra altyd dit, kan ons vir mekaar hoop gee? Kan ons die gister en die eergister agter ons skuif? Kan ons ons uitstrek soos Paulus sê, nou, vorentoe. Hy sê ek vergeet dit wat verby is en ek gryp met al twee hande, gryp ek die toekoms aan, my eie woorde nou gestel. So ek vergeet dit, baie vergeet dit nie. Ons kyk hoe kan ons teer op die gister en die eergister. Nou kom Nehemia en hoor wat sê hy. Ek wil dit vir julle in Afrikaans en Engels lees. Hy sê, wees nie bedroef nie. Deur al die omstandighede wat hy nou verduidelik het met die volk gepraat en alles. Dan kom hy en dan sê, wees nie bedroef nie. En dan sê hy, van die blydskap in die Here, nie in mense nie, want die blydskap in die Here, nie omstandighede nie, want die blydskap in die Here, nie daai negatiewe kommentare op Facebook en daai negatiewe uitsprake en daai negatiewe goed wat mense quoteer uit die Bybel nie. Hy sê, want jou blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Geliefde, ek wil vandag vir jou sê, jou blydskap in die Here is jou beskutting vandag. Hoor dat sê eintlik in die Engels, en ek hou so daarvan, hy sê, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Wat sê hy? Ek vind my krag in die blydskap van die Here. Nie in die omstandighede en die negatiewe goede van mens nie, maar ek vind my blydskap, ek vind my krag in die Here. Waar vind jy vandag jou krag? Vind jy dit in mense of vind jy dit in die Here? Mag die Here jou seën met 'n goddelike, fantastiese, wonderlike 'n dag wat anders sal wees, 'n dag waar jy die blydskap van die Here jou toevlug sal maak. Ek groet jy met 'n hart wat ek kan sê my blydskap is in die Here. Hy is my God, hy is die Alfa en die Omega, hy is die begin en die einde, hy is die soetroos van Saron en hy is my oorwinning. Gaan in die vrede.